Goeiemôre almal. Ons begin vanoggend in 'n baie spesiale tyd in ons onbekende tyd in ons land inbeweeg met hierdie 21 dae waar ons in ons huise moet wees en waar ons amper vasgevang is. Ek het goed gedink dat ons elke oggend 'n baie kort oordenking sal hê oor in hierdie tyd dalk wil hy ons moet doen, nie net nou nie, ook elke dag is dit iets wat hy van ons kom vra. Ek wil vanoggend 'n paar verse saamlees uit Jeremia hoofstuk 31 vanaf vers 23. So sê die Here, die Almagtige, die God van Israel: wanneer ek hulle lot verander, sal hulle weer in Juda en in sy stede sê: die Here sal jou seën, regmatige woonplek, heilige berg. Mense sal saam woon in Juda en in sy stede, boere en veewagters wat rondtrek. Ek gee nuwe krag aan die wat moeg is. Ek maak die moedelose weer vol moed. Die vraag, dink ek, wat jy en ek moet antwoord, so aan die begin van hierdie 21 dae, is: waar gaan jy heen as jy krag nodig het? So dikwels soek ons krag in ander plekke. So dikwels is ons fokus op dit in die wêreld wat ons gelukkig en vreugdevol laat. Maar ook is dit waar dat ons nie ons vreugde en ons geluk by die Here kom soek nie. Wat die Here vir ons hier gee is 'n belofte. Die belofte dat hy nuwe krag gee aan die wat moeg is, dat hy moed gee aan die moedelose. Here Jesus het gesê: kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek glo nie daar is een van ons wat nie bekommernis het nie, veral vandag in die begin van hierdie 21 dae. Ek glo nie daar is een van ons wat nie op 'n mate pyn het nie, of dit emosioneel is, of dit fisies is, of dit geestelik is. Die Here kom sê vandag: kom na my toe. Jy en ek het 'n verlosser. En ons verlosser is Jesus Christus. Jesus Christus wat, sonder dat ons dit verdien het, aan 'n kruis gehang het. Sonder dat ons dit verdien het, swart en pyn moes ly tot in helse angs. Maar Jesus Christus wat ook weer opgestaan het. Jesus Christus wat aan sy Vader se regterhand is en intree vir jou en my. Kom ons gebruik hierdie 21 dae en kom ons gaan nader aan ons Vader. Ons beweeg in sy teenwoordigheid en kom ons raak stil in hierdie 21 dae. Ja, dit kan 'n verskil maak, nie net vir nou nie, nie net om deur hierdie onbekende paar dae te kom nie, maar dit kan 'n verskil maak vir jou en my ewige lewe ook. Dit is wonderlik om te weet dat ons nie hoef terug te staan nie, dat ons nie hoef bang te wees nie, want die Here sê: ek gee nuwe krag vir die wat moeg is. Kom vind jou rus by God. Kom vind jou rus by God en hy sal, waar jy moedeloos is, weer vir jou moed gee. Kom ons doen 'n gebed. Liefdevolle God en Hemelvader, Here, baie dankie vir die voorreg dat ons vanoggend het om so as medegelowiges by u te kan kom begin. Ja, 21 dae wat vir ons onbekend is. 'n tyd waar ons land, ja Here, gesluit is. Waar elkeen van ons maar tot ons huise gekluister is. Here, ons wil vra dat u ons in hierdie tyd die krag sal kom gee, die moed sal kom gee. Ja Here, om hierdeur te kom. Maar Vader, bovenal wil u gee dat ons na u sal kom. Dat ons in hierdie tyd nader aan u sal beweeg, elke dag 'n punt daarvan sal maak om ook met u te gesels, ook 'n pad saam met u te stap. Ja Here, en u lig deur hierdie tyd in hierdie wêreld uit te dra. Ons wil bid vir elkeen wat in hierdie wêreld geraak word deur hierdie virus. Vader, ons wil bid dat u deur dit ook u lig sal laat geskied. Maar ons wil ook dankie sê dat ons deur hierdie media, deur sosiale media, deur tegnologiese media, jou op 'n ander manier ook kan bedien.
En die Heere gee dat dit ook hierna net groter en sterker sal word, zodat ons meer en meer mense jou kan bereik. Ons loof en ons prijs u, o Heere, want aan u kom toe die lof en die heerlijkheid en die aanbidding tot in ewigheid. Amen. Een geseënde dag vir elkeen, en mag God werkelijk aan julle rustigheid gee.